Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by die uitsending. Jy het nou almal 'n foto gesien in die begin van hierdie video oor 'n artikel wat verskyn het die afgelope week waar die kommissaris van polisie van Natal, generaal Mkhwezani, vir ons sê en die opskrif van hierdie artikel lui dat 'n land op rand van chaos. En dan sê generaal Mkhwezani vir ons, die kommissaris en die polisiehoof van KwaZulu-Natal, sê vir ons dat die moord en die misdaad en die werkloosheid en die plundering is alles simptomies van die wetteloosheid wat daar heers. En dan sê hy, as dit nie gestaak gaan word nie, dan gaan die land in chaos gedompel word. So het ons nou verlede week en die week voor dit gereeld lig ons hierdie waarskuwings, het sy van ekonomiese oorde af, het sy van polisiehoofde van provinsies af, en so kan ons almal maar net weer gaan hersien, almal waarskuwings, Suid-Afrika kan in chaos verval, Suid-Afrika kan in 'n toestand van geweld verval, Suid-Afrika kan onrus kan weer uitbreek soos aan Natal. So sien ons gereeld, kykers en luisteraars, hierdie waarskuwings wat kenners elkeen op sy terrein vir ons eintlik van alle kante af. En die risiko's eskaleer nou van alle kante af. Of dit nou die polisie is wat ons waarsku, provinsiehoofde, en of dit ekonome is wat ons waarsku, wat vir ons sê die tariefoorlog en alles wat daarmee saamgaan. Ons het nou gesien dat die FSA het nou 'n 30% tarief geplaas op alle produkte wat ons nou sou uitvoer na Amerika, wat verrykende gevolge gaan hê, veral ook vir die landbou, mielies en koring en sekerlik druiwe. So al die uitvoere nou na Amerika toe gaan nou 'n 30% tarief. Nou u kan dink wat se effek dit nou weer op ons ekonomie gaan hê. Kykers en luisteraars, en u weet, Lesotho het hy 'n noodtoestand afgekondig, of 'n ramptoestand, noodtoestand afgekondig as gevolg van die hoë werkloosheid. Nou u weet self, waar is ons werkloosheid alreeds? Ons werkloosheidssyfers onder die jeug is hoër as Lesotho se. En Lesotho kondig so 'n noodramptoestand af as gevolg van die hoë werkloosheid, wat laer is as Suid-Afrika se. So nou kan jy dink in terme van net die tariefverhogings, wat se impak en effek gaan dit hê op Suid-Afrika se ekonomie, op ons werkloosheid, waarvan die hoof en die kommissaris van Natal vir ons sê, as hierdie wetteloosheid, as hierdie plundering en moord en alles daarmee saam verder gaan eskaleer, gaan die land in chaos gedompel word. En dis presies daardie chaos wat deur ons profete, die Bybelse profete, sowel as ons moderne profete, David Wilkerson, Johanna Brandt, Roger Thiel, Rick Joyner, Oom Siener, almal is eens oor hierdie geweld wat in Suid-Afrika gaan afspeel. Dis die profetiese. Die fisiese sien ons nou op al die terreine, kykers en luisteraars. Ons praat van 2 vragskepe van Griekeland wat bestem was vir Israel, of Israel belange het, noem dit maar so volgens berigte, en is gesink. Hulle lê op die bodem van die see. Good evening. Tensions in the Red Sea continue to escalate. Just hours ago, Yemen's Houthi forces released shocking footage showing the targeting and sinking of the bulk carrier Eternity Sea, reportedly en route to Israel. The video captures the moment anti-ship ballistic and cruise missiles were launched, followed by direct hits that caused the vessel to sink completely beneath the waves. This marks the second ship sunk in just 48 hours by the Houthis, as they tighten their blockade on maritime routes linked to Israel. Experts warn this could mark a dangerous escalation in regional maritime warfare, with ripple effects across global shipping lanes. Stay with us for more updates. So op watter punt is daar geen vervoer meer deur die Rooi See nie? Daar waar ek vir u gesê het, ons olie vandaan kom, ons olie vandaan kom van Saudi-Arabië, so op al hierdie terreine, ons verstaan ook, wil nie te veel rondspring nie, hoekom Israel destyds vir Amerika oortuig het, om dan nou vir Sudan
en Somalië betrokke te raak, want dis al twee lande wat op die Suezkanaal, op die Rooi See, op daardie seeroete lê, sodat hulle daar dit kan probeer, ek sê probeer beskerm, want ek dink ons almal begin sien dat net 'n rebellegroep soos die Houthis daarin slaag om, ek wil amper sê, die skeepsverkeer te dikteer in die Rooi See, dan nou op pad of vanaf die Suezkanaal. Dan praat ons nie eers van die straat van Hormuz, wat ons verlede week oorgesels het, en wat Iran gedreig het, hy kon toemaak, sy parlement reeds toestemming gegee het, om hom toe te maak. Dit is net die Ayatollah Khomeini wat toe nou moes sê ja of nee, wat uit die aard van die saak tot en met nou nog 'n nee is. So dit is nou op die brandstofterrein. En kykers en luisteraars, so kan ons al hierdie video's bymekaar gooi. En ons kan die stryd sien van die weste teen die ooste oor Suid-Afrika, want nou kan jy vir jouself dink hoe belangrik is hierdie Suid-Kaap roete om die see dan nou ewe skielik. As daai Rooi See gedikteer kan word deur die Houthis, om nie te praat van die missiele van Iran, wat ons nou 'n voorsmaakie van gekry en gesien het, en die skade, geweldige skade, ja, geweldige biljoene, ek dink dit was 2 of 3 biljoen, se skade wat aangerig is, aan strategiese punte, Mossad se hoofkwartiere, lughawens, olieraffinaderye, geweldige skade wat ons sien nou, deur Israel bekend gemaak word. So, en onthou ons ontleed altyd, en ons sien maar net hoe al hierdie dinge, op al hierdie terreine eskaleer. Ons sien dat Lesotho nou daai noodtoestand afgekondig het, as gevolg van die werkloosheid. Ons werkloosheid is hoër. Ons sien hoe president Trump nou 30% op die tariewe, watter effek op ons ekonomie gaan hê. Ons sien dan dat die kommissaris van Natal, om dit net alles saam te vat, generaal Mkhwezani, vir ons sê, as hierdie wetloosheid voortduur, dan sal Suid-Afrika in chaos verval. En dis hoekom die Vader, geen eer vir my, geen eer vir mens, geen eer vir Suidlanders nie, die Vader Suidlanders opgerig het, in die lewe geroep het, ons moet net gehoorsaam wees en ons werk doen vir die Vader, tot eer van sy naam aan die einde van die dag, want dit gaan alles tot sy eer wees, want ons gaan sy naam groot maak, wanneer die suksesse in die toekoms behaal word, want dis nie deur geen mens nie, maar ons moet gehoorsaam wees aan sy profete, die profeseë, wat vir ons gesê, die gees wat vir ons gesê het, hier kom dit, maar hier is gelowige mense, wat hulle hoop, hulle skuil by die naam van die Vader, soos Sefanja 3 vir ons sê, van hulle gaan 'n geringe, hulle sal die geringe en elendige deel van die volk wees, wat gaan oorbly in Suid-Afrika. En dit is hoekom Suidlanders as 'n noodplan opgerig is, met al sy fases, met al sy departemente, 15, 16 departemente, met legio subdepartemente, met 'n onderleiersraad, met 'n uitvoerende raad, met 'n finansiële direksie, wat oorsig hou oor dit, alles daarmee saam, alles om die meganisme, noem dit die ark, te bou, vir die wat die Vader gaan genade skenk, of u by sy naam geskyn het of nie. As u nie, dan sê die Vader vir u in die Bybel, roep jou afgode in jou dag van benoudheid, want hy gaan jou nie help nie. Want ek met 'n hoofletter, ek gaan jou nie help nie. Roep jou afgode, maar as jy die Vader eerste gestel het, kykers en luisteraars, dan sê hy, dan sal ek jou uit nood uitred. Dan sê hy, sal ek die engele, sal 'n laar om jou vorm om jou te beskerm. En daar's baie gesigte van dit. Ons sien dit op een geleentheid gesê, ons vrouens verkeer in groot gevaar. Ek weet nie waar, wanneer, hoe, maar ons vrouens verkeer in groot gevaar, maar die Vader trek 'n doek oor hulle en hy beskerm hulle. Wanneer jy by sy naam skuil, dan maak hy 'n laar. Hy stuur sy engele, hy sê, ek stuur my engele om 'n laar om julle te maak, om sy kinders, sy gehoorsaames, die wat streef om gelowig en volgens die woord, sy woord te leef. So kykers en luisteraars, ja, ek dink net, ons sien dit nou van alle kante af. Ons sien hoe die kommissaris van 'n provinsie van Suid-Afrika sê, as hierdie wetloosheid voortduur, dan gaan Suid-Afrika in chaos verval. En ek dink 'n gesig wat nogal baie, ongeag of die persoon vandag
New Age of wat ook al is, dit is 'n persoon wat 'n gawe van die Vader ontvang het, want dit wat hy gesien het in die gesig met betrekking tot Suid-Afrika, is so akkuraat dat ons kan dit nou al in ons geestesoog en fisiese oog, kan ons dit al begin eien, begin identifiseer, die vervulling daarvan begin raak sien. Rick Joyner het gesê, dis nou 'n lang gesig, ek gaan nie die hele gesig nie, gaan net 'n stukkie uithaal, waar hy net gesê het, hy sien dinge versleg so in Suid-Afrika. They deteriorate, hulle val uit mekaar uit, deteriorate, up to a stage where there's chaos. So alles gaan uit mekaar uit rafel, dit word 'n mislukte staat, waarvan ons al ook opskrifte van artikels gesien het, Suid-Afrika op pad na 'n mislukte staat, het ons nou al by vele in die verlede as opskrifte, as inhoud van artikels gelees, gesien. Ons sien nou hoe die polisiekommissaris sê, wat kan daardie mislukte staat ook veroorsaak? Dan praat ons nie van olie wat nie meer van Saudi-Arabië afkom, of olie wat van Iran af deur die straat van Hormuz die wêreldmarkte op sy dak gaan gooi. Ons praat nie van dit nie. Ons kan net aanhou praat. So enige iemand, kykers en luisteraars, ek kan nou aanhou op dit ingaan. Maar enige iemand wat nou nog nie besef en verstaan dat nie net Suid-Afrika nie, maar die wêreld, maar spesifiek ook Suid-Afrika, in terme van ons wetteloosheid, in terme van ons is op die rand van chaos, in terme van ons ekonomiese posisie, in terme van al die video's wat ek al gemaak het, wat maar net die spesialiste se opinies, se waarnemings, se projeksies vir u hier in eenvoud oordra. As iemand nou nog nie besef waarheen Suid-Afrika op pad is nie, dan weet ek nie meer wat dan kan ek net sê wat die woord sê, daar's niemand so blind as die een wat nie wil sien nie. En as niemand so doof soos die een wat nie wil hoor nie, want dan wil u nie sien nie, en dan wil u nie hoor nie. En dan is dit u besluit, dan het ons werk as brandwagte gedoen, ons het die profeseë vir u, wat hierdie waarskuwings lankal rig, dekades gelede al gerig, wat ons nou begin sien. As iemand dan nie op dit wil ag gee nie, kan jy die fisiese waarskuwings nou weekliks sien. So as jy nie wil sien nie, dan is die bloed nou op jou eie hand. As jy dit wil sien, dan moet jy daarvolgens optree. Dan moet jy, soos die Engelsman sê, act on your beliefs, reageer en doen wat jy dan glo. En dan is Suidlanders opgerig, soos ek nou gesê het, met al sy departemente, met sy uitvoerende raad, met sy onderleiersraad, met sy direksie van finansies, alles opgerig, om 'n noodplan daar te stel, dat wanneer hierdie chaos wat generaal Mkhwezane vir ons van waarsku, en vele in ons vorige video's van waarsku, dan is jy by eendersdenkende mense, en want in hierdie chaos gaan gepaard gaan met honger, daar gaan nie meer verwerkte produkte in die stede wees nie, dit gaan eskaleer, en dit kan vinnig gebeur ook, maar dit gaan eskaleer, dat daar later net die voedsel op die platteland is, en al die chaos en die gevare, en die polarisasie, en die rassehaat, en die volksmoord, smaakie daarby, dan sal jy graag saam met 'n groepering van jou mense wil wees. En jy sal jou graag uit hierdie konflikareas wil verwyder. Dis menslik, dis spontaan. Ons sien elke dag hoe mense uit stede, oorloggetuisterde gebiede, ons sien in Gaza, hoe daar mense is wat al 15-20 keer verplaas is in die afgelope 2 jaar. Geweldige ellende wat daar afspeel. Onmeetbare, onmenslike ellende, as jy kyk na die kinders en die vrouens en die sivieles, en wat daarmee saamgaan. Maar dan sien jy die spontaan, ek wil weg van die konflik, en dit is hoe Suidlanders dit ingerig het. Jy gaan weg van die konflikareas na veiliger areas, wat jy volgens die riglyne van die Geneefse konvensie jouself daar dan mag verdedig, mag beskerm, want jy het jou verwyder uit die area van konflik uit. Daarvoor is die departemente en die provinsiale leiers en al die leiers, departementshoofde leiers en provinsiale leiers en streeksleiers en groepleiers en al die leierskap en al die handleidings
en al die modules, al die opleidings oefeningsmateriaal om dit te kan uitvoer is gedoen oor 'n tyd van 25 jaar. En al wat jy moet doen is om hierdie boodskap te versprei, subscribe en like, teken aan en hou van en sluit aan by Suidlanders. Dan is jy deel van so 'n gemeenskap en raak aktief as jy kan. Want as jy aktief is, dan maak jy die oefeninge mee. Dan sien jy my rugsak wat ek het, my voorbereiding wat ek het, jy skiet hier tekort, dit skiet tekort. En dan doen jy die nodige aanpassings, wat dit vir jou dalk net beter kan maak in hierdie chaos wat dreigend is en wat enige dag kan uitbreek. Ons buurland, Lesotho, het klaar sy noodramptoestand afgekondig. Ons het meer werkloosheid as hulle. Die rede wat hulle aangevoer het vir die afkondiging daarvan is minder en minder motivering as ons. Geweldige plek waar ons is. So u het nog tyd. Ek weet nie hoeveel nie, maar dit loop uit. En ek dink dit loop vinnig uit. Om nog aan te sluit, in te skakel, aan te stuur, subscribe, om hierdie boodskap uit te brei, want as u daardie groep wat ontruim uit areas van konflik, as u daardie groep maak na 50 of 100 of 500 of 10.000 of 1000, dan is jou vermoë net soveel groter en soveel sterker. Ek het altyd vir mense gesê, en dit gaan nou snaaks vir u klink, maar verstaan wat ek sê. En dit is dat, ek het altyd gesê, dat Suidlanders het nie die mense nodig nie. Die mense het Suidlanders nodig. Menende. Jy moet inskakel by 'n noodplan. Noodplan beteken niks. Noodplan is niks as daar nie mense is wat aktief aansluit, betrokke raak, deel raak, beteken 'n noodplan niks. Dis soos 'n stuk papier of 'n boek. Die beste noodplan op die aardbol beteken niks as die individue en die rolspelers nie betrokke is om dit uit te voer nie. Nou danksy die leierskap oor die jare heen, mense wat gekom en gegaan het, daai tyd wat hulle gekom het en tot hulle gegaan het, het hulle 'n bydrae gelewer in die oprigting van hierdie noodplan. So ek sê vir hulle dankie en ek sal dit nooit vergeet nie. Al het jy net 'n maand of 3 in Suidlanders gewees en jy het 'n bydraetjie gelewer, wat ook al dit was. Tyd, kwalifikasies, skills, soos hulle in Engels sê. Wat ook al jy kom bydra, dankie. Want dit het na 25 jaar hierdie masjien opgerig. Hierdie baie goeie noodplan wat daar op die tafel lê. Maar kom ons bou hom uit. Verder, ja, ons het die aanslag gehad natuurlik. Want die mense wat ons wil seermaak, gaan ons aanslag teen ons lewer. En natuurlik ongelukkig kry jy maar oningeligte volksgenote wat van hierdie stryd eintlik niks weet nie en baie daaroor te sê het, wat van hierdie stryd op die aarde wat die gelowig het, eintlik niks van weet nie. En dan partykeer onbewustelik deelneem in 'n aanslag. Weet maar net weer, hier is die waarskuwing in kort gerig deur kommissaris van Natal. As hierdie wetteloosheid aangaan, en kykers en luisteraars, wat se kans is daar dat dit gaan ophou? As selfs die minister van polisie beskuldig word van korrupsie. En ek sê maar net vir u, ek gaan nie op dit uitbrei nie. Dit gaan maar oor die politieke stryd tussen die ooste en die weste, en 90% van almal is korrup in die politiek. En al wat gebeur is hierdie element nie hou van daai ou nie, en hy nie na hulle pype dans nie, dan haal hulle ewe skielik sy foute, sy oortreding, en hulle pers hom af, en as die afpersing nie werk nie, dan raak dit 'n openbare situasie, om so 'n persoon uit sy posisie. So dis maar 'n interne, eksterne, geopolitiese geveg, wat ons baie oor kan gesels, en eintlik aan die einde van die dag, moet ons dit maar net vinnig by mekaar bring, dat ons staan op die vooraand van chaos, het sy deur olie wat nie kom nie, brandstof wat duur raak, ekonomie wat in duie stort, wetteloosheid wat hand uitdruk, soos Rick Joyner gesê het, dat dinge deterioreer tot op 'n punt waar Suid-Afrika in chaos verval. En dan het hy gesê,
breek daar ongekende geweld uit. Hy het dit so beskryf en gesê, daar kom verslae in by die Verenigde Nasies van die geweld wat hier gepleeg word, dat hulle moet skok en afgrysend terugstaan oor hoe erg die geweld in Suid-Afrika is en hulle niks daaraan kan doen nie. En dan wil u nie op u eie wees of in 'n klein geïsoleerde groepering wees nie. Al het u op u eie onttrek, ek het in die verlede gesê, as die gees op u hart druk om uit 'n stad te onttrek, al sê Suidlanders nog nie om te ontruim nie en u wil, gaan na familie toe, gaan in die platland in, maar maak seker dat vorentoe, want die ding gaan al hoe verder eskaleer, dat u dan daar op 'n fase 3 of 'n fase 4 punt, dan ook weer by die Suidlander masjien aansluit, om dan die vermoë te skep, om ons op 'n baie groter, strategiese omgewing in 'n vermoënde posisie te stel. Want dit gaan daai afmetings aanneem, ek kan u dit 'n brief gee. U moet 'n pragtige week hê, tot 'n volgende keer. Totsiens.